Dis so lekker om weer by jou te kuier. Kom ons gaan bietjie gesels uit die woord van die Here. Markus 8 vers 34. As julle my volgelinge wil wees, moet julle julle eie ek prys gee, julle kruis opneem en agter my aankom. Jy het seker al agtergekom dat ons maar eindelijk ons eie grootste vijand is. Hoeveel keer het jy nie nadat jy iets gesê het gevoel, jy kan jou tong afbyt, ek moes het nie gesê het nie, ek moes het nie gedoen het nie, maar ons het hierdie, ek wil het nie vermoe noem nie, maar hierdie neiging om altyd te wil voorwees, om altyd beste plek te kry, om altyd die een te wees waaroor alles gaan. En Jesus sê net die teenoorgestelde. Hy sê, as jy sy volgeling wil wees en in die hemel wil kom, dan moet ek en jy ons eie ek afsterwe, kruisig, dood maak, nie terugveg as mense ons aanval nie, stil bly as mense ons beledig en hulle seën soos die woord ook sê. Daarom, ek dink ek en jy het 'n besluit om te maak. Die besluit is om ons eie ek prys te gee. Jy weet natuurlik dat dit ook die grootste probleem in die huwelik is. Daardie eie ek word selfsug en die een wil nie toegee nie, want die een wil altyd die argument wen nie. Kom ons hou op daarmee. Kom ons gee ons ek prys. Kom ons maak soos Jesus gemaak het. Jesaja 53 sê, hy was soos 'n lam wat ter slagting gelei is en hy het nie gekla nie, of iets gesê nie. Dit is moeilik, maar kom ons gee ons eie ek prys. Kom ons bid, Vader. Ons praat vandag oor die moeilikste ding wat daar is in die Christelike lewe, om ons eie ek te kruisig, prys te gee. Help ons, Here, ons kan dit net eenvoudig nie in ons eie krag doen nie. En ons gee U al die eer in Jesus naam. Die Here gaan met jou, die Here help jou.